is weer hier van my kant af hier sonder diep in die winter vroeg oggend. Los dit. Op sewe. Op sewe kwart tot sewe, hy lieg eintlik gewoonlik. Hy is altyd verkeerd. Ons gaan hier die ballonnetjies vol water gooi. Vir die ou in die gesig kyk en sê, hey, hallo, hoe gaan dit? Word wakker. Waar? Dis wat jy call a wake-up call. Kom, kom. Wat gaan hier vol maak? Goed, sal ek die winterwatertjes vat in die ballon sit? En dit gaan die job doen? Ja, ek hier die mooie waterdruppel. Mooi, nee? Ja, het is nie baie lief, meneer Droes, nee? Ek weet jy, ga weer sommer vir hom. Met mooi behoorlik knoop. Ek moet sê, die ballonne werk nog gemakkeliker as normaal. Die ballon is amper so geel soos meneer Droes' tanden. Hy wil toch nie, ek nie, sy kleerskynsel los of verwijder nie, so hy gaan so lekker van die kant af vat. Ek is middeloor ontsteking, Poppy. So dat jy wille arm van man Nico Isel, gemik op die Droes' krim, bitter jammer. Dit is soos een muisje wat jou flap. Dit song. Dit kan nie song. Kijk, ek het nog nie gaan die seer doosie, maar lyk my nie beseer. So ek het ook hulp. En hoe buit jy met hierdie tanden? Hierdie tanden is gemaakt om te knaag, so. As jy kyk na sy angle wat hy staan, gaan hy paar liter water so reg in die nostrils inkry. Ek dink, dit is een spot on. Ek dink hy gaan so een liter water in die nees hol te skry. Goed gehaak, doe nie. Spoil me, just do it, man. Kijk, op 3, 1, 2. Hy het jou net een lekker enema in die nees gekry. Oeh, kom die snot ons nou. Hy het een mooi geflashie binnen, check die snolas wat na jou uitkom. Wie het verkouwe? Ek het die verkouwe. Maar tenminste is hy wakker. Dit is die idee van die oefening vandag gesoek.